Goeiemôre, my vriende. Welkom by my kombuis, die Deegdoring van Despatch. Vandag gaan ek julle wys hoe om heerlike cinnamon rolls te maak sonder enige friterasies. Want kyk, hier maak ons dinge sonder reëls. En dit lekker smul, lekker gebak vir groot en klein. Ek begin deur 'n 3/4 koppie melk te verhit in die mikrogolf en gooi dit in 'n houer. Voeg dan by jou yeast, 7 gram yeast, en dan voeg jy by 'n 3/4 koppie suiker. Nou, nadat ons die suiker bygevoeg het, gaan ons twee eiers vat. Ons gaan een skei, wat ek reeds gedoen het vir ons, en ons gaan sy geel in 'n bakkie sit en ons gaan een eier breek binne in die bakkie. Dit wil sê ons het nou twee eiergele, maar met een eierwit, want ons het een geskei in 'n ander bakkie wat ons net nou gaan gebruik. Vriende, nou is ons eier bygevoeg. Ons klits hom deur. Voeg dan by 57 gram gesmelte botter. En daarbey gaan ons 'n 3/4 teelepel sout byvoeg. Vriende, soos julle kan sien, het ek nou die bestanddele in 'n bak gesit en lekker deurgewerk met 'n klit met 'n menger. Nou gaan ons byvoeg 3 koppies koekmeel, flour, en jy voeg dit net, gooi dit net by. Ons gaan dit vinnig afleer. Maak seker jy gooi vir jou 3 koppies in. Hier is die deeg nou mooi bymekaar gebring en ek het hom so vir om en by 8 minute nou geknie. Ons gaan hom nou plaas binne in 'n bak en dan gaan ons hom laat rys vir so 'n uur en 'n half. Vir ons vulsel gaan ons dan 85 gram botter op die skaaltjie afgeweeg. Gaan ons hom ingooi. Voeg by 'n 3/4 koppie bruin suiker. En dan daarna, as jy klaar is met jou suiker, 1 en 'n halwe lepel kaneel. Roer deur en jy kan so effens in die microwave, laat hy net sagter raak, plaas vir so 'n paar sekondes dat die botter net kan sag raak. Ons gaan hom nou uitrol met 'n koekroller. Soos ek sê, hy het nou gerys vir 'n uur en 'n half. En nou is dit, soos ek sê, om hom lekker uitgerol te kry. En daarna gaan ons hom in repe sny. Maar voor ons hom sny in repe, gaan ons hom eers smeer met ons vulsel wat ons vroeër gemaak het. Daai heerlike vulsel met die kaneel en die botter en die bruinsuiker wat ons gemaak het. So ja, ons probeer hom nou lekker dun uitkry hierso. Dankie, vriende, dat julle ingeskakel is by die Deegdoring se kombuisresep. Die kombuisresepte waar ons geen reëls volg nie. Ons doen soos ons wil en ons probeer alles smul lekker opeindig. Soos hulle sê, ja, dit kan gedoen word. Jy moet net die wil hê en geen fiteriasie nie, né? Nou ja, daar is hy, ons deeg is nou lekker uitgerol. Ons gaan hom nog een keer so 'n bietjie reguit kry. Daar is hy. Nou, vriende, vat ons ons vulsel en ons gaan dit oor hom smeer. Hy het pragtig gekom. Ja, so nou word hy gesmeer. Ons maak seker dat hy oral 'n bietjie vulsel kry. Soos ons sê, hier by die doring, by die Deegdoring se kombuis van Despatch, maak ons lekkernye sonder enige fiteriasies. Ons smeer net die laaste bietjie op. Sien daar. Nou gaan ons 'n pizza snyer gebruik. Wat ons om in reepies gaan sny. Ek gaan hom opsny. Vriende, soos julle nou kan sien, is hulle gesny, in rolletjies geplaas in 'n bak en nou gaan ons hulle net toemaak om vir nog 45 minute voordat ons hulle in die oond sit. Daar is hy, vriende, ons is nou hierso by die versiersel en ek het hom gemaak. Ek gaan julle net gou verduidelik vinnig om hom te maak. Jy voeg by 170 gram roomkaas, 'n kwart koppie botter en 1,5 koppie versiersuiker. En voeg dan ook by 1 teelepel vanille essence. As hy, vriende, nou gaan ons hom in die oond sit. Hy het klaar gerys vir nog 45 minute. Ek het sommer voor die tyd vir ons die room, die 80 ml room vir ons verhit vir 30 sekondes en oorgegooi. En ons gaan dit nou in die bak plaas, in die oond plaas en hom bak vir 25 minute op 180 grade. Ons het hom nou uit die oond gehaal. Hy het 25 minute gebak, soos julle kan sien. Heerlik gerys en pragtig gekom. Ek gaan nou die vulsel opsmeer en ons doen die vulsel juis onmiddellik sodat hy kan insmel binne in ons rolls. Dan is versiering gedoen. Soos julle sien, hy sal nou intrek. Ons gaan hom nou laat staan en dan gaan ons die eindresultaat vir julle proe. So lyk hy. Heerlik. Dis die beste wat ek nog ooit 'n rolletjie geproe het.